Goeiemorgen, en weer eens groet ek julle van ergens af. Nog steeds een koeler werelddeel waar ons is. En ek hou maar die gebeure dop, om te sien wat aangaan in die land, zodat ek vir julle kan my indrukke deurgee. En ek lees gister, dat daar is moontlikheid van verdere inperkings op pad. Baie mense het daarteen gewaarsku, voorbereidings getref dat daar moontlike nuwe vlakke van inperkings ingestel kan word as gevolg van die geweldige toename in die infeksiesyfers, alhoewel die hospitalisasiesyfers laag bly. Dan is daar baie mense wat sê dat die inentings moet afgedwing word, en ek dink in baie van die gevalle is hierdie druk wat geplaas word om die inenting te kry, die druk van verdere inperkings, is iets wat die bevolking, die mense van Suid-Afrika, nader en nader na versadigingspunt drijf. Ek kan my indink dat indien verpligte inentings een wet raak, dat het baie makkelijk die sneller kan veroorsaak. Mense is geneig om baie klein te dink, baie beperk in hulle gemeenskap, mense, vriende rondom hulle, en mense wat dikwels in die koerante uitvaar, wat sê dat, kry nou net allemaal een eend en kry klaar, vergeet mense makkelijk hoe groot ons bevolking werkelijk is en hoeveel mense hier is. Ek het gister een baie goeie stuk op boerenmedia gesien, wat ook hier oor gaan, wat ook oor die punt gaan, dat as hulle inentings dwars deur Suid-Afrika verpligtend sal maak, die grootste massas waarskynlik sal weier om dit te doen, te aanvaar, en dat het waarskynlik tot opstande sal lei. Met ander woorde, tot geweld sal lei, wat dan uiteindelik een sneller kan wees vir die afsit van anargie. So diegene wat oproep reg of een oproep maak, of mense versoek om ingeënt te word, moet eindelijk twee keer dink, voordat hulle dit sommer net so uitspreek, as een vereiste. Ja, vir een deel van die bevolking is dit makkelijk, maar is ander dele wat het nie gaan doen nie. Onthou, die vertroue in die regering, in die staat, is op die laagste vlak ooit. As ons gaan kyk, dat net 30% van geregistreerde kiesers gestem het, en die ANC het minder as 50% gekry, dan beteken het, dat ongeveer 15% van die Suid-Afrikaanse bevolking van 60 miljoen mense het vir die ANC gestem. Die res is kwaad, die res is omgekrap, die res is moeg, en vertrou nie meer die regering nie. So hoekom sal hulle die regering vertrou met inperkingsbevele waarin min mense nog glo dat het enige effect het, enige sukses het of bydra het tot die vermindering van die verspreiding van die virus? Net so min het hulle vertroue in die sogenaamde entstowwe wat ingespuit word, want dieselfde boodskappe en berigte wat ons allemaal mag van oorsee kry, is ook die boodskappe en berigte wat dwars deur die Suid-Afrikaanse bevolking versprei. So potensieel is daar 60 miljoen kykers wat kan sien watter probleme deur die inentings wêreldwyd veroorsaak word. Nou ek gaan nie sê wat is reg en wat is verkeerd nie, dis nie my doel vir oggend hier nie, is nooit my doel om mense te laat kies, dis in wat hy wil doen nie, alles in die lewe gaan oor vrye wil,
of een groot deel daarvan althans, en mense moet self besluit of hulle wil inent, en of hulle nie wil inent nie. En as ons daar die benadering dwars deur die Suid-Afrikaanse bevolking volg, is die kans dat die versadigingspunt bereik gaan word, 'n bietjie laag, en kan ons hierdie snelle reaksie nog uitstel. Maar as dit afgedwing gaan word, as daar weer 'n hard lockdown gaan kom, 'n totale inperking sou kom, en inentings word verpligtend gemaak, dan gaan hierdie versadigingspunt oorkook en ons gaan geweld in Suid-Afrika sien en ervaar. So die een ding, dink ek, wat alles oor die afgrond kan stoot, sal iets soos verpligte inentings wees. En ek kan nie glo dat diegene wat daaroor besluit, so blind is, dat hulle nie gaan besef wat die res van die bevolking as bedreiging vir die landse vrede en stabiliteit inhou nie. Ons sien reeds dat die sukkelende polisie, 'n onderbevondste weermag, onderbevondste lugmag, dat dit die vermoë van die regering aan bande lê om grootskaalse geweld aan bande te lê. En ek dink nie die regering, of Suid-Afrika althans, kan verdere grootskaalse geweld hanteer nie, of verdra nie. En daarom is dit belangrik vir hulle, om dit wat hulle doen, dit wat hulle deurvoer, dit wat hulle wette maak, dat dit nie tot 'n sneller reaksie van geweld sal lei nie. Maar die verwagting is deur die bank, as jy met kenners praat hier hoor, as jy met mense gesels, dat indien iets soos inentings verpligtend gemaak sou word, gaan die massas diegene wees wat in opstand kom. Die massas gaan dit nie aanvaar nie. Die massas is reeds van soveel goed uitgesluit, om nou nog weer uitgesluit te word op grond van inentings. Maak net nie logies sin nie. Die strawe wat uitgegee word of uitgeloot word vir 'n persoon wat dan die wet sou oortree omdat hy nie die inentings vat nie, gaan so astronomiese getalle aanneem dat die polisie met hul beperkte vermoëns dit nie gaan kan hanteer nie. So ja, terwyl baie mense voel, om die virus te beheer, moet almal die inenting vat, is dit net nie prakties haalbaar om dit te doen nie. Baie mense vra vir my, oor hoe dink ek daaroor, hoe voel ek daaroor, en my opinie is suiwer. Ek dink nie iets soos verpligte inentings gaan gebeur nie. Want as dit sou gebeur, as dit verpligtend gemaak sou word, sal dit net vir 'n gedeelte van die bevolking kan wees, en nie vir almal nie. Maar dit sal nie werk op die totale bevolking nie. Dit is net nie prakties haalbaar, doenbaar in die Afrika konteks nie. Intussen, terwyl ons na al hierdie dinge kyk, weet ons na die probleme waarmee Eskom sit, wat daar aangaan. Dis natuurlik nog 'n sneller. Ons besef heidiglik, sien ek in die berigte, dat die Eskom steenkoolkragstasies word tans gehardloop die 90% van hulle kapasiteit, hulle leweringskapasiteit, terwyl die aanbevole leweringskapasiteit 70% per eenheid is. So hierdie baie verouderde stelsels word nog steeds gedruk en gedryf om hoër te lewer as waarvoor hy ontwerp is. En dit dra alles by tot 'n vinniger verval,
een versnelde geval of een verhoogde gevaar dat het in duie kan stort. En als dit zou gebeuren, houd het verrijkende implicaties voor mij en voor jou in. Daarom is dit nodig dat ons beplan, dat ons genoeg voedsel opgegaar het, dat ons brandstof opgegaar het, dat ons water opgegaar het, en dat ons gereed is, selfs medisyne. Al daai goedes wat jy nodig het om te kan oorleef, moet jy by die hand hê. Want as Eskom sou gaan, as verpligte inentings of verdere inperkings tot die snelle reaksie kan lei, in enige van daai situasies, gaan ons probleme hê met voedselvoorsiening, mediese voorsiening, watervoorsiening, krag en dan die riool se wegvoer. So berei voor, en as dit nie gebeur nie, kan ons net dankbaar wees. Maar as dit gebeur en die kanse lyk al hoe meer en meer positief dat dit sal gebeur, dan moet ons gereed wees. Maar geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en daar lê 'n naweek voor ons. Onthou om te gaan aanteken of te subscribe om die hou van knoppie te druk en die klokkie en dan die verspreiding, deel dit met ander mense dat ons hierdie kanaal nou nog verder kan groei en dat ons hom kan uitbrei dat meer en meer mense dit kan sien en gewaarsku word teen die potensiële gevare wat vir ons as gewone mense in Suid-Afrika in die gesig staar. Ons moet in alle tye gereed wees. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek praat maandag weer met julle.